Ons is weer terug hier by Melrose Place in Potchefstroom. En laas het Nadine my kombuiskastel laat verf en oordoen in daai bachelor pad. So Nadine, wat gaan ek vandag doen? Jy gaan vandag teelwerk doen. So waar is die grout, teels, al die goed wat ek nodig het? Troffel. Hier reg voor ons, as jy gereed. Ek gaan jou wys met Tjhoko paint en Tjhoko se verniel teels hoe maklik dit is om teelwerk te doen. Dis daai hele sin. Fancy. Maklik. Vernyk ons die oog, want dis die regte teel. Ja. Okay. Wat ons gaan doen is, ons het hier 'n MDF bord, so hy's lekker lig met 'n bokhaarroller. Spoel jy hom altyd eers uit, dat jy die weefsel teen aan die kern lekker los kry, maak hom goed droog, anders maak hy waterstrepe op jou oppervlak. Okay. En dan gooi ons Lebos Light, dis 'n pragtige warm neutraal. Alhoewel jy hom nie gaan sien nie, moet jy eers met die vernielteels 'n basislaag in Tjhoko verf. So jy kan eintlik enige een doen. In enige kleur, ja, absoluut. So lekker dat ek net kan kyk en jy doen die werk. Ek bly ek kan jy ook hier en daar net iets leer. Sien, met 'n sybokhaarroller wil jy so gaan en jy kan enige rig. Jy kan nie foute maak nie solank jy net dit geniet. Dit klink mos nou lekker. Ons gaan ons sinne nou omkeer. Dan het ek dit hier sommer klaar vir jou gedoen. Jy laat my altyd werk doen en dan sê tada, het jy dit self gedoen. En dan bind jy jou glys, want dis iets wat ek reeds gedoen het. Dis nou om hom net waterbestand en daai olies en alles wat teen hom doen. Yes, maar wat die glys ook doen, dit maak dat die vernielteels mooi heg op die oppervlak, laat die verf nie te poreus is nie. So dan plak hy mooi en ek het 48 uur gewag. So wat jy doen as jy trek los, Ek het dit 2 verplak gekry. ten minste hoef jy nie te sny nie. Plak hom net mooi van die een tot aan die volgende punt toe. Dat daar nie blaasies is nie. En dan skep ons eie geteelde oppervlak. Kan jy hierdie op enige oppervlak plak? Jy kan dit op plat oppervlaktes plak. Goed, en daar is 'n klein deel van ons backsplash klaar. Klein deel. Ja, daar wag nog heel wat vir jou geplak te word. So ek en Nadine gaan solank die res van die kombuis seker plak en dan sien ons julle net hierna. Ek is nou so uitgeteel, ek kan op 'n stoetplaas gaan werk. Want vroeër het ek en Nadine 'n hele kombuis uitgeteel. Nadine, wat gaan ons nou volgende doen? Volgende gaan ek jou wys hoe om 'n ou badkamermaatjie te herwin en te gebruik as 'n vrugtebak of 'n blompot. 'n Badkamermaatjie vir vrugte. Hy is gewas, by the way. Ons het 'n Tjhoko stencil. Okay. Hoe mooi is dit? Baie. Nou, ons het nou al reeds met ander kleure gewerk. Ek het gedink jy dalk 'n bietjie onttrekkingssimptome, so ons het jou kleur Matte black. waarmee ons nou gaan werk. Gaan ons hom met 'n droogkwas tegniek aan werk. En wat se kwas stencil ons mee? Beeshaar kortstert. Stencilborsel. Stencilborsel, dis wat ek eers wou sê. Groot geheim is, nie te veel verf, dat jou verf onder die stencil in beweeg En nie. sirkelbeweging. Sirkelbewegings. En dan natuurlik moet jy die proses geniet, jou. Ek geniet dit. Heavy baie. Is daar iets wat jy nog nie getjhoko het nie? In my huis is daar een ding wat ek nog nie getjhoko het nie. Maar jy sê nog nie. Ja. So ek neem aan daar's planne. Ja. Anders as dit jou is feitelik alles getjhoko. Hier is my eerste keer met hierdie gom gebeur. Het jy nog nooit van tevore met 'n glue gun gewerk? Nee, my vrou en kinders doen dit. Ek is bang, die ding is warm gom. Daai goed wat ons gebruik het om papiere te plak in ons boeke. Ja, daar's koue gom. Ja. En dan druk jy hom vas, het jy genoeg gom daarso. Oh, ek weet nie. Dit lyk so. Ons gom is nou so te sê droog. So vinnig. Ja. Oh. Ons keer ons lappie om. Kyk hoe blerrie oulik is ons. Is jy gereed om te installeer? Altyd. Ek bring die blompot, jy bring die teels. Daarso is jou skroef. Okay, ons spatvlak is vas. Dit lyk pragtig. Nou sit ons badmat. Kom ons pak hom vol vrugte. Wat se vrugte? Appels. Appels. Hier is dit van 'n appel 'n dag. Dat jy lekker lag. Dis weer een. Oh, dankie. Net hierdie in posisie skuif. Wanneer gaan ons 'n vrugtemandjie nou in 'n badmat verander? Seisoen 7. So Joe, wat dink jy van alles? Ek dink dit is mooi. Ons sak pas ook sommer by die spatvlak. Dit lyk pragtig, né? Nou, jy het my 'n paar dinge geleer. Kom ek gaan leer jou juggle. Ek het nog 'n appel daar. Okay, kom.